Mats. Hallo julle. Ons is so opgewonde om terug te wees na 'n lekker week van skool, baie speel en lekker leer die week. Ja, ons is so opgewonde om weer saam met julle te kuier, Mats. En ek en Katinks het 'n maatjie gevra om ook vandag met julle iets te kom deel. Dit is Tannie Bianca. Sy gaan ook ietsie met julle kom deel uit die Bybel vandag. Hoe lekker! Julle, maar voor ons nou bietjie by Tannie Bianca gaan kuier, wil ek en Kobus vir julle ietsie vertel. Ja, wel, eintlik ietsie vra. O ja, eintlik wil ons julle ietsie vra. Maatjies, weet julle wie in julle hartjies bly? Julle, die wonderlike Heilige Gees bly in ons hartjies. Maar, Katinks, hoe weet ons hy doen? Kobus, Mats, dit is eintlik so 'n belangrike vraagie. Ons kan maklik sê, die Heilige Gees bly in ons hartjies. Maar, as hy regtig doen, moet alles wat ons sê en alles wat ons doen, dit kan bewys. Maar Katinks, alles... Kobus, Mats, alles. Hoe ons praat met ander mense, hoe ons speel, alles wat ons doen, moet ons doen asof almal weet dat die Heilige Gees in ons hartjies bly. Katinks, wat is 'n kwaad woord? Of miskien nie lekker voel nie? Of as iemand met my lelik is? Moet ek dan ook wys die Heilige Gees bly in my hartjie? Ja! Maar, Kobus, miskien moet ons vir Tannie Bianca vra om vir ons en die maats mooi te kom verduidelik. Ek dink ook so, Katinks. Maats, kom ons gaan kuier 'n bietjie by Tannie Bianca en dan hoor ons wat sy met ons wil deel. En hoe ek en jy die Heilige Gees in ons hartjies kan dra en wys vir almal. Hallo maats, ek is so bly om saam met julle te kuier vandag. Kobus en Katinka het nou gesels oor hoe weet ons en hoe lyk dit wanneer die Heilige Gees in ons hartjies bly. Dis maklik om te sê hy doen, maar ons moet dit kan bewys. Ek het vir julle 2 bakke water en 2 sponsies gebring om vandag vir julle te wys hoe dit lyk en hoe ons dit kan bewys. Voor my is 'n bak met gaga water. Ugh! Maar hierdie bak, julle, is soos wanneer ons lewe in ons gedagtes en ons hartjies vol gaga dinge is. Wanneer ek net beklei met my maats, of wanneer ek net lelik praat, wanneer ek goedjies kyk wat ek weet ek nie mag nie, dan maak ek my lewe en my gedagtes vol gaga dinge. Kom ons sê hierdie is jou hartjie. As jy jou hartjie in hierdie gaga water sit, kyk wat gebeur. Wanneer ek kom uithaal en iemand maak my kwaad, of iemand maak my seer, of ek voel net nie lekker nie, of ek het net nie 'n lekker dag nie, dan kom maar net gaga goedjies uit. Maar, as ek sê, die Heilige Gees bly in my hartjie, kyk hoe lyk dit. Kyk hoe moet dit regtig lyk. Hierdie is 'n hartjie vol van die Heilige Gees. 'n brein vol van die Heilige Gees en 'n lyfie vol van die Heilige Gees. Wanneer ek my hartjie uithaal en ek sê, "Ag, ek het 'n slegte dag, maar ek gaan nie met mamma en pappa beklei daaroor nie," of "Ek voel nie lekker in my hartjie nie, maar ek gaan nie met 'n maatjie beklei nie," dan, julle, lyk my hartjie so. Dan wanneer slegte dag of slegte dinge gebeur of ek voel net nie lekker nie, dan is dit Jesus wat uitkom. Hoe maak ek my bakkie vol van die Heilige Gees en vol van Jesus? Ek en jy moet ons Bybel lees elke dag en bid elke dag. Ons moet na mamma en pappa luister as hulle ons vertel van Jesus. Ek kan vir my juffrou luister, ek kan vir Kobus en Katinka luister, ek kan selfs op die TV kyk as mense ons leer van Jesus. Dan, julle, maak ek my lyfie en my hartjie vol van die Heilige Gees. En dan maak jy saak wat gebeur nie. As iets goed of sleg gebeur, dan kom net die Heilige Gees uit. O,
Wow, maats! Hoe wonderlik is dit om te weet dat ons hartjies so sponsies is. Alles wat ons in ons hartjies inbere, is dit wat gaan uitkom wanneer dingetjies met ons gebeur. Goed of sleg. En Katinka, ek wil regtig altyd net alles wat Jesus sê en met ons deel in sy Bybel in my hartjie bere. Ek ook, Kobus. Dan weet ek, maak nie saak wat gebeur nie, of ek 'n goeie of 'n slegte dag het, Jesus sal altyd uit my hartjie uitkom. Tot ziens, maats! Ons kuier volgende week weer saam en leer nog iets van Jesus.